Goeiemôre. Dikwels in die lewe dan beleef ons situasies van wanhoop. Goed gebeur in ons lewens wat vir ons moeilik is en dan voel dit vir ons daar's nie hoopie. Ons weet nie hoe om aan te gaan nie, sulke tipe van dinge. In Lukas 24 dan lees ons van so 'n situasie. Ons lees van twee reisigers wat op pad was Emmaus toe nadat hulle die naweek 'n tragiese verlies gehad het, die verlies van Jesus se dood. En dan sluit Jesus by hulle aan sonder dat hulle dit eers weet. En wat hy eintlik vir hulle help om te doen is om die verlede her te vertel. Hy help hulle om so 'n bietjie anderster te kyk na die verlede, om anderster te kyk na 'n situasie wat vir hulle wanhoopig gevoel het. En uiteindelik wanneer hulle oë oop gaan en hulle besef wie hy is, dan kyk hulle anderster na hulle lewe toe terug. En dikwels is dit wat ons nodig het. Ons het nodig om ons situasies van wanhoop uit 'n ander hoek uit te bekyk. Die hoek wat deur Jesus se oë vir ons duidelik word.